Goed, goeienaand aan almal. Baie welkom vanaand by ons uh, sessie 2 en die mense wat nog ingeskakel is by ons, onthou, hulle is altyd 'n dag na ons, maar julle kan altyd dit op die internet kry en die uh, materiaal is ook op die internet vir julle beskikbaar. So gee my net so kans na Dinsdag middag toe en dan sal ons alles daar kan kan opsit vir julle. Ek hoop julle ons het nou gebreek vir 'n uh, week, nê. Nee. So ek weet nie het julle al klein profete 'n bietjie gelees <laughs> Moe nie. Moenie bekommer nie, ons gaan mos nou van 'n kant af lees. So onthou, ons reeks gaan spesifiek dan nou oor die klein profete en die Dis baie belangrik. Ons het dit gekies vir 'n rede. En die rede was dat ons ehm um, boeke lees wat ons nie normaalweg lees nie. Dis deel van ons Bybelleesprojek om te sê dis vir ons belangrik. Kom ons kyk na hierdie boeke wat ons min van lees. En ek weet nie of ek julle laaste keer in 'n heeltemal 'n war gelos het met te veel inligting nie, want dit gaan nou gebeur, maar julle moet vasbyt. Want onthou gou-gou wat ek aan julle wil Verkoop eintlik is dat jy jou oë kan toemaak en al 12 klein profete voor jou kan sien. En elke sessie met die klein profete dat daar iets is wat jou gaan ehm um, gaan gaan maak met te sê, "A, ah, ek het 'n prentjie." Net ek ek wil julle net 'n prentjie gee. So die detail wat ek julle leer of insê is ek dit is baie detail en dit kan verskillend gecompliseer draak want dit is lank goed oor koninkryke en magte en wat ook al maar dit is eintlik baie eenvoudig as jy dit oor en oor hoor net waar binne pas hierdie boeke want dis dieselfde storie as ons 'n reeks doen oor uh, die uh, die aardsvaders dan het ons dit ook gedoen so elke stukkie van die Ou Testament wat ons doen kom ons eintlik maar weer terug na dieselfde storie toe so jy sal agterkom hy herhaal uh, gedurig onthou die handleiding is daar daas baie meer detail in die handleiding wat betref tekste en ander goedjies. So julle kan weer teruggaan na die handleiding. Toe. Hierdie week sien dit so 'n paar spelfoute in want ek het min tyd gehad om te prooflees, maar kyk maar die spelfoute oor en in in ehm um, maar die teksedeel tussen alles is daar vir julle. So julle kan dit so doen. Dan onthou as julle 'n uh, 'n uh, kopie wel hê, julle gaan nou sien hierdie week het jy so 'n kopie gekry en dan het jy so 'n interessante voublaadjie binne gekry. So elke week gaan julle so 'n voublaadjie kry met 'n ampere strokie sprent op en julle sal sien dis op die heel eerste bladsy. Julle het hom, né? Nee. Dit gaan vir jou baie help. Ek gaan julle nou-nou bekendstel aan hoe ons dit gaan doen dat jy dit ehm um, maklik kan onthou van elke boek. En as jy 'n harde kopie wil hê, onthou, dis nou 'n donasie. Daar's die ehm mandjie. Ehm R40 as jy daar kan insit. Afbetaalbaar oor 20 weke of so iets, né? Nee. En die mense wat aanlyndes as julle ook 'n geskrewe ding soek, julle kan net vir die kerkkantoor vra en hulle kan dit vir julle uitdruk en dan kan julle dit daar optel net vir hulle. Kom ons sluit net die oë en dan raak ons net vir 'n oomblik stil. En ek wil sommer net dink aan dat ons so aan die einde van die dag net vir 'n oomblik tot rus kom. Diep asemhaal. En kan ontspan in die wete die Here is by ons. Here, dankie dat ons hier kan wees. Dankie vir hierdie dag met alles wat na ons kant toe gekom het. Dankie vir die seën van lewe en van mense en van geleenthede en die seën van insig en die seën om 'n gemeenskap te kan beleef en om kan groei in ons lewens. Dit is vir ons besonders om dit vanaand met mekaar weer hier saam te kan deel, ons kennis te verdiep. Maar daarmee saam ook Here, nie net ons kennis te verdiep nie, dat ons kennis ons inspireer oor ons huidige lewens en tyd en omstandighede. Ons loof U daarvoor. Amen. Goed, so alle sessies begin altyd met hersiening. En ons gaan weer gou-gou hersiening doen, net om gou-gou net weer 'n oorsig te kry. So as ek vir julle in globaal moet verduidelik, waaroor gaan die klein profete? Dan gaan dit eenvoudig oor die volgende. Onthou jy hulle ek het nou ver terug gegaan en vir julle 'n verskriklike klomp dinge verduidelik van die progressie van God af. Maar wat ek daarbey wou uitgekom het is dat in die periode van min of meer 930 voor Christus tot 586 voor Christus, so 300 jaar in daai in daai periodietjie lees ons kom die profete na vore, die groot profete en klein. Jy sal onthou wat is die verskil tussen 'n groot en 'n klein profet? Maar hierdie lengte van die boek, né? Nee. Dit is nie hoe lank die profete is nie. So jy sal dit onthou of hoe belangrik hy is nie. So ons fokus dan in daai uh, periodietjie, sal jy goed onthou. So wat wat ons daarna gaan kyk is dat in daai tyd het profete na vore gekom en hier is die belangrike ding. Hulle het kritiese godsdienstige kommentaar gelewer. Een op die koning en twee op die mense se gedrag. Maar hier's die derde ding. Hierdie kritiese kommentaar op die koning en die mense se mense se gedrag hou direk verband en ek hoop julle het dit laas keer gesien met die huidige politieke, ekonomiese en sosiale kulturele omstandighede. As jy daai wegvat, dan was hulle boodskap eintlik leeg gewees. So onthou die profete was praktiese mense. Hulle het goed gesien op grond vlak wat mense begin miskyk het en hulle het kritiese godsdiensige kommentaar gelewer in die hoop dat mense hulle sal hoor. Okay, nou hier kom die uitdaging. As ons dit nou net gaan lees om te wil weet wat is Amos se boodskap of Hosea se boodskap, dan mis ons die punt. Wat dink julle is die punt? En hier raak dit nou so 'n bietjie ontbloot en Ek wonder of ons jy's nie die profete lees nie omdat ons bang is hulle doen presies dieselfde met ons. Hulle ontbloot ons vooroordele en ons gedenke en ons perspektiewe en gedagtes oor ons huidige politieke, ekonomiese en sosiale tyd. En godsdienstige goed. So ehm um, jy moet eintlik baie braaf wees as jy hulle aanpak want jy moet verwag jy <laughs> Jy jy moet hulle toelaat om dieselfde pad te stap as wat hulle modderhoders gestap het. Nie dat ons en die hoders presies dieselfde is nie, maar weer eens, dit is waar die profete vir ons se boodskap ehm um, waar ons dit kry. Ons hoor dit en ons sê: "Sjoe. Gebeur dieselfde nie miskien met ons nie. Is ons nie in dieselfde posisie nie. So dis baie baie belangrik. Dude, laas keer net gesê daar is drie gebeurtenisse, drie baie belangrike gebeurtenisse wat afgespeel het en wat verband hou met die profete en julle kan dit daar op die skerm sien. Die die eerste gebeurtenis was, onthou julle ek het vertel, daar was 'n verenigde koninkryk gewees. Julle kan dit onthou, nê? Nee, Dawid se koninkryk. Sou was nog half in stamverbande gewees toe Dawid gekom en hy het onthou julle ek het gesê in 'n tyd van eintlik politieke uh skip, uh Daar was 'n mags vakuum in die ou naby-Ooste. Het Dawid dit reggekry om hierdie groter koninkryk uit te brei wat hierdie al twee hierdie gedeeltetjies saamgevat het en hy het sy koninkryk gebou en hy het 'n administratiewe stelsel geskep en hy het 'n hoofstad geskep in Jerusalem. Maar toe gebeur daar 'n ding in die klein profete speel af teen hierdie konteks van hierdie gebeure. Die eerste ding wat gebeur het is dat die Noo Onthou julle die noordelike en toe verdeel die koninkryk in 930 verdeel hy uh met Salomo en die rede hoekom hy verdeel kan jy hulle onthou dit het te doen gehad met uh um, kan jy dit onthou slavernry en belastings en verdrukking en ongelukkigheid dit het met geld en rykdom te doen gehad hulle het in twee verdeel ons kry die noordelike koninkryk of die koninkryk van Israel weer eens dis een, jy kom almalkar as jy van Israel praat en dink jy dis die hele gebied maar in die Ou Testament was dit net verwysing na die na die noordelike 10 stamme en hulle koning was Jerobeam 1. Nou moet julle nie verwar nie, ons gaan nou vanaand by Amos by Jerobeam 2 kom. Tussen Rehobiam 1 en 2 was daar so 200 jaar verskil geweest. Die suidelike koninkryk was die koninkryk van Juda met Jerusalem as hoofstad en hulle leier was eh uh, Rehabiam. En toe het Die volgende twee gebeurtenisse gebeur. So die eerste een was die skeuring van die Ryk hier ehm um, kom ek sê 930 of net daarna. En toe die tweede eene was dat Assirië gekom het. Onthou jy lekker ek het altyd gesê daar was 'n wêreldmag. En hulle het eintlik hierdie koninkrytjies beheer. Toe kom Assirië in 722 voor Christus en hulle vat hierdie volk in ballingskap weg. 'n Klomp van hulle is na Ninivë toe gevat. 'n Klomp van hulle het daar agter gebly. Want Jesus was nou baie slim. Jy wil mos nou eintlik hierdie mense moet nog die ekonomie moet aangaan. So moet hulle nie almal wegvat nie. Maar weet jy, hier is nou die ding. 'n Klomp van hulle het afgevlug na die suide toe. En en deelgraak van die suidelike koninkryk. En die gebeurtenis het gebeur en die rede was, um, ons gaan volgende week by Hosea uitkom. Daar's 'n profeet met die naam van Hosea wat opgetree het in die tyd van koning Hosea. Want koning Hosea Dit nou mag bekend klink van ehm um, laasweek se herhaling wat almekaar gebeur, het saamgesweer met die koning van Egipte. En toe hoor die koning van Assirië van die sameswering en ehm um, hy kom toe hy in hulle nemel in. Sê net: yes, "Hoor jy as julle dit gaan doen, dan gaan ek julle ehm um, gaan ek gaan vir julle wegvat en ek gaan julle wegvoer." Die tweede gebeurtenis is skering op die einde van die koninkryk is toe die suidelike koninkryk in die jaar 586 voor Christus presies dieselfde ding oorkom. Jy gaan agterkom dieselfde gebeur oor en oor en raai wat doen hierdie koning in daai tyd. Dis Joagem en Joakin. Dis in 9597 voor Christus en 586. Dis twee geleenthede. En wat hulle gedoen het in daai tyd is eintlik 'n mooi storie en jy kan die tekste in die Bybel volg. Wat hulle gedoen het is Daai tyd was die Babiloniërs aan aan beheer gewees. En wat hulle gedoen het is hulle ehm um, hulle het ehm um, Nebukadnesar wou die Egipte inneem. En toe hy by Egipte kom het hy gesukkel om hulle in te neem en like, hy kon dit nie reg kry nie, hy moes terug gaan huis toe. En raai wat dink jy ander ouens toe sê my aarde hoorie as dit gebeur beteken dit Nebukadnesar is nie so sterk nie. Kom ons rebelleer teen hom. Kom ons hou ons maandelikse geld wat ons in belasting betaal en kom ons kyk of ons homie Nebukadneser hoor dit in presies so dieselfde storie hele gebeur oor en oor en oor en dit het alles te doen weer eens met ehm um, hoe mense hulle gedra en god sien dit iets daarmee te doen hoe mense hulle en en uiteindelik ek het baie gewonder ons gaan nou lees oor die Here se oordeel Dis nie 'n kwessie dat die Here hulle straf nie, eerder dat hulle hulle self straf omdat hulle dade gevolge gehad het en die gevolge was hulle straf. Die Here sê ek ek laat julle eintlik maar net aan julle self oor. Goed. So ehm um, julle het nou daai, die 3 nê, die 3 nee, koninkryke. My Apple gaan vir julle iets van hierdie koninkryke net verda, laat julle ietsie sien, dan sal julle dit verstaan. Watter van hierdie koninkryke dink julle was die grootste gewees en die sterkste gewees? Watter van hierdie 2 dink julle. Ons is geneig om te dink die suidelike koninkryk, Jerusalem. Dit was die klein koninkrykkie. Die groot sterk koninkryk was die noordelike koninkryk met die 10 stamme. En ek as ek nou vir julle hierdie prentjie wys, dan gaan ek vir julle vra hoekom dink julle so? En die prentjie moet vir jou sê hoekom dit so is. Die suidelike koninkryk was die armer, kleiner koninkryk. Die noordelike koninkryk was digbewoon geweest, 'n groot ekonomie gehad was baie welbekend, welvarend geweest, hulle geboue was pragtig geweest. Die suidelike koninkryk dig lig bevolk, hulle het bietjie gesukkel. En die ons Bybel onthou is geskryf uit die perspektief van die suidelike koninkryk. Ons Bybel het tot stand gekom na die Babiloniese ballingskap. Hy's geskryf deur al hierdie prosesse. So ons eie Bybel het 'n baie negatiewe beoordeling van die noordelike koninkryk met hulle sterk ekonomie in gunste van die suidelike koninkryk. Maar hier's die verskil. Nou wil ek vir julle vrayel mooi kyk of julle kan sien hoekom is die ene koninkryk sterker as die ander een. Kom ons gaan na die noordelike koninkryk toe. Dis is dit lyk. Like. Kom ons gaan na die suidelike koninkryk toe. OK, nou wat is die verskil? Landbou. Welvarend. Hoekom? Want die noordelike koninkryk, die vlakte wat jy daar sien is die Jezreel vlakte. Dit is van die Berg Karmel geneem, Megido, waar jy uitkyk op daai vlakte in die groot leermagte van na die tyd het deurgetrek. Die noordelike koninkryk lê in die mees vrugbare deel van Israel. Min mense verstaan is dat Israel so kan lyk. En Galilea, 'n bietjie noorder, is, is pragtig. Dis groen, landbou, kommoditeite. Die hoofweg het daar deurgeloop. Die suidelike koninkryk lyk so. En dit is toevallig 'n foto wat vir jou wys waar Amos vandaan gekom het. Tekoa wat naby netsuit van Jerusalem is, is nou net so half aan die linkerkant. So daar sien jy die Dode Seë in die agtergrond. Aan die linkerkant is Jerusalem en aan die regterkant is Masada. Ehm um, dis hoe dit gelyk het. So weereens net jy, jy kan baie duidelik sien hoe die hoe die omgewing ook die koninkryke beïnvloed het. So diep gewortel in al twee hierdie koninkryke se stories is die ehm um, verhaal van een politieke en ekonomiese mag. Jy gaan dit nou weer sien in ons gedeelte. Twee, mense wat eerstens vashou om te sê ons wil, ons moet kan oorleef hier, ons moet kan lewe. Die tweede ding was 'n kulturele identiteit. Tot vandag toe nog 'n kwessie. Ons moet ons voortbestaan verseker ekonomies, maar ons moet kultureel ook bou. Jy sien hierdie lyne baie sterk ook daarin. Die derde eene wat hulle dan fout maak, 'n misplaaste godsdiens. Hulle het hulle verwagtinge van die politiek en die ekonomie en die kultuur gekoppel aan hulle godsdiens. Hulle, hulle het hulle dit bymekaar gebring. En hulle gaan dit in Amos is pragtig illustreer. Die die gedeelte sê: "Jesus, jy is so gemaklik." in julle rykdom en in julle tempel en julle godsdiens asof niks verkeerd is nie maar daar is so baie dinge wat verkeerd is. Ehm um, daai drie goed misplaaste ehm um, godsdiens. Hulle godsdiens het eintlik dan aangepas by hulle politieke en ekonomiese beleid. Ons gaan dit nou mooi sien met die Baal godsdiens hoe hy hoe dit daarbye ingepas het. So ehm um, wat ek nou vir julle gaan wys, ons gaan nou by Amos uitkom. Ek het gedink ons gaan eers met Osia doen. Almalsinusia tree min of meer dieselfde tyd op. Ek gaan nou-nou kom wanneer jy opgetree het en hoe dit werk, maar ek gaan elke keer vir julle 'n kort video wys, vanaandsin is 7 minute. Die ander gaan baie korter wees en wat jy nou moet doen is jy moet daai strookiesprent van jou uithaal. Nou julle dit is een van die marië sit my en dan leer herinner aan aan die eh uh, Bible project. Dit is een van die mees fenomenaalste metodes om 'n boek in jou kop te onthou. Dit is so eenvoudig. So, julle gaan dit nou kan kyk en dan kan jy lekker by die huis gaan kyk, want dit verduidelik vir jou hoe die uitleg werk. En al wat ons dan gaan doen is, ons gaan na interessante, ons gaan 'n bietjie lees, na tekste binne in dit kyk, net om die punte wat dit maak uit te haal. So, kom ons kyk die gedeelte. Julle kan hom op die skerm volg. Is miskien vir julle nou moeilik om hom nou voor julle te volg as dit dan nie baie lig is nie, maar volg hom op die skerm en as jy by die huis kom,

Now, the North had seized its independence about 150 years earlier. Remember 1 Kings chapter 12? And it was currently being ruled by Jeroboam II, a successful military leader. He won lots of battles and new territory for Israel, and he generated lots of wealth. But in the eyes of the prophets, he was one of the worst kings ever. His wealth had led to apathy, and he allowed idol worship for the gods of Canaan, which in turn led to injustice and the neglect of the poor. And it got to the point where Amos could didn't take it anymore. He sensed God calling him to go trek up north to Bethel, an important city that had a large temple, and start announcing God's word to the people. And this book is a collection of his sermons and poems and visions uttered over the years. They were compiled later to give God's people a sense of his divine message to the northern kingdom, and it's a message we still need to hear today. The book has a fairly clear design. Chapters 1 and 2 are a series of messages to the nations and Israel. Then, chapters 3 to 6 are a collection of poems that express Amos' message to the people of Israel and its leaders. Chapters 7 through 9 contain a series of visions that Amos experienced that depict God's coming judgment on Israel. Let's just dive in. So the book opens with a series of short poems that accuse all of Israel's neighbors of violence and injustice. And this is kind of odd because the book's opening line said that Amos was going to speak against. Israel. But watch how this works. As Amos is naming all of these neighboring nations, you can go look at a map and see that he's creating a circle. And when he's done, Israel lies right in the center, like a target in the crosshairs. And on Israel, Amos unleashes a poetic accusation that's three times longer and more intense than any of these others. He accuses Israel's wealthy of ignoring the poor and allowing grave injustice in their land, specifically by allowing the poor. To be sold into debt slavery and then going on to deny any of these people legal representation. And this, Amos asks, is this the family that was once denied justice and enslaved in Egypt? The family that God rescued from oppression and slavery? The party's over, Amos says. God is done putting up with you. And so the opening of the next section explains why. God says, I chose you Israel from among all the families of the earth this is an allusion to Genesis 12 how God had called the family of Abraham to become God's blessing to all of the nations and so then God says so this is why I will punish you for all of your sin Israel had a great calling which came with great responsibility and so their sin and rebellion brings great consequences now, this section brings together a lot of Amos's poems, and you'll see a few key themes repeated over and over so first he's constantly exposing the religious hypocrisy of israel's wealthy and their leaders. and he describes how they faithfully attend the religious gatherings, giving offerings and sacrifices, all the while neglecting the poor and ignoring injustice. and amos says it's all a sham, that god actually hates their worship because it's totally disconnected from how they treat people. god says a real relationship with him will transform a person's relationships. and so amos is called to true worship. Is to let justice flow like a river and righteousness like a never failing stream. Now, these two words—they're super important for Amos and actually all of the prophets. So, righteousness, or in Hebrew, tzedakah, refers to a standard of right equitable relationships between people, no matter their social differences. Injustice, or in Hebrew Mishpat, refers to concrete actions that you take to correct injustice and create righteousness. And so both of these are to permeate the life of God's covenant people like a rushing stream fills a dry riverbed. The next theme is Amos's repeated accusations of Israel's idolatry. So remember, when the northern kingdom broke away from southern Judah, their king built two new temples to rival Solomon's in Jerusalem, and he placed a golden calf in each. Remember 1 Kings chapter 12. Since then, Israel had only accumulated more idols, worshiping the gods of sex and weather and war. And in the prophet's view, the worship of these gods always led to injustice because these gods don't require the same degree of justice and righteousness as the God of Israel not to mention that these gods were immoral themselves not the God of Israel he's different so he can say in one place seek me that you may live and then right after that say to Israel seek good not evil that you may live so true worship of the creator God of Israel it's synonymous with doing good with generosity and with justice and so the final theme in these chapters is that because Israel and its king have rejected Amos and the other prophets, God will send the day of the Lord. This is a great and terrible act of justice on Israel. And specifically, Amos predicts that a powerful nation will come and conquer and decimate their cities and take the people away into exile. And we know his prediction came true. Some 40 years later, the Assyrian Empire swooped in and did exactly as Amos had said the book closes with a series of visions that amos experienced and their symbolic depictions of the coming day of the lord. so he sees israel devastated by a locust swarm and then by a scorching fire and then they're being swallowed up like overripe fruit. and in the final vision, amos sees god violently striking the pillars of israel's great idol temple at beth-el and the whole building comes crumbling down. it's an image of god's justice on the leaders and the gods of israel. their end has finally come come. But then, all of a sudden, in the final paragraph, we see a glimmer of hope. It picks up this image of Israel as a destroyed building, and God says that out of the ruins, He will one day restore the house of David. In other words, He's going to bring the future Messianic king from David's line, and He will rebuild the family of God's people, which, surprisingly, we're told, is going to include people from all of the nations. All of the devastation caused by Israel's sin and God's judgment will well, that day be reversed. Now, this final paragraph is super important. it's the only sign of hope on the other side of judgment. and it helps us see how this book is exploring the relationship between god's justice and his mercy. if god is good, he has to confront and judge evil among israel and the nations. but his long-term purposes are to restore his world and build a new covenant family. and so through amos's words, we still today hear his call to learn from israel's hypocrisy and disaster and to embrace a true Worship of this God, which should always lead to justice and righteousness and loving our neighbor, and that's what the Book of Amos is all about. This is that not lovely, innit? Eh? Now, the point is, not, I, you know, I'm screaming the first time. We have to go to the park a few times, but what you've heard me to listen to, what so lovely nice is from the ideal stuff that you know it. I can earnestly say that That is not one of those Bibles that we have so beautifully nice. built. want wat hy mooi doen is hy verdeel die boek vir jou mooi dat jy kan klik waar is jy in die boek en dat jy nie die mekaar raak met waar hy is nie en dat jy mooi kan sien hoe sluit elke deeltjie mooi af so gaan daai goed lekker deur op jou eie tyd dit moet vir jou 'n lekker prentjie gee van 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 waar ons praat maar ons gaan nou gou probeer om vir almal so 'n bietjie van 'n gesig te gee en ek gaan vir julle 'n um, een ding wat ek gaan doen so jy kan gaan na bladsy um, twee toe eers voor ons by Amos uitkom. Want daar is, is eintlik baie maklikas een ding wat jy net van Amos moet onthou. Want julle kan nou dink ons is deur 12 profete is, nê? Nee, dan gaan hy nou sê my aard, ek kan nou nie lekker onthou van dit nie, maar ons gaan hom oefen. Of jy sê wat kan jy van Amos onthou? Ehm um, voor ons daar kom, wil ek graag drie goed net uitlig. Weer drie agtergrondgoed wat verskriklik belangrik is in die boek en wat ons baie gaan hèl. En die eerste een is Jerobeam, Jerobeam 2. Die tweede een is die Baalgodsdiens en die derde een is Bethel. Want dit gaan help om jou prentjie in te kleur om dit net 'n bietjie duideliker te sien. So kom ons gaan kyk gou-gou daarna. Die eerste ene is net Amos preek in die tyd van Jerobeam 2. Nou Jerobeam 2 het 200 jaar geleef na Jerobeam 1. Maar in daardie tyd het Israel 'n ongekende tyd van voorspoed beleef. Weer eens, dit het te doen met goeie weer, goeie oeste, lekker markte. Uh almal maak geld, dit gaan goed met ons. En dit het so goed gegaan dat koning Jerobeam weer op 'n punt is waar hulle 200 jaar voor dit was. Hy is op die punt om soos Dawid weer Onthou hulle altyd hierdie konings probeer om soos Dawid te wees. En hy het 'n geveg gehad met die arameërs, dis Damaskus. En dan wen Damaskus en dan wen dis amper soos die rugby. Dan wen nie een dan wen nie een. Dan wen een dan, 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 dan nie een. Maar hierdie keer het hy het Damaskus gewen. Ag, het hy vir hulle, ehm, um, die koning van Damaskus het gekom en hy het vir Giliat, Giliat is die noordelike gedeelte van Israel, het hy probeer inval en hulle het die arameërs verslaan. En dit was 'n geweldige oorwinning vir hulle. Want hier het ons weer 'n groot koninkryk Die tweede ding wat begin gebeur, dit saam met hierdie voorspoed, is dat die ou kananeetiese godsdienst van Baal vir hulle baie gewild geraak het. Nou jy lê net iets verstaan van die Baal-aanbidding, want die Baal-aanbidding hang baie nou saam met eintlik die rasionaal van hoekom dit met hulle goed gaan. So het jy al gehoor van El, die god El. Dit was die so in die kan half kan sê die kananeetiese gode soos wat jy in die Romeinse tyd het hulle Zeus gehad. Dis presies dieselfde konsep, is net ander gode name. Maar en ons lees baie in die Bybel daarvan. Ek gaan nou-nou dat ons iets daarvan lees. Daar was 'n god met die naam wat hulle ge gloit sy naam is El. Nou baie interessant, eh God word self El genoem, né? El se daai El El Jon. El beteken die oppergod. En die storie loop so, ehm um, En julle gaan nou, die meeste mense skrik as hulle dit hoor want in die Bybel word dit van God af beskryf, hy het 'n vrou gehad, Asherah. Het jy al dit gelees? Ons gaan dit nou-nou gou-gou lees. So die konsep het begin vermeng geraak met hulle godsdiens. So hulle het begin glo soos die kanitiese gode, het God 'n 'n gestel in gehad en die gestel in se naam was Asherah geweest. <tuss> en Asherah ehm um, was 'n vrugbaarheidsgodin geweest. En syte klomp kinders gehad en hier is hy nou belangrik. Van al hierdie kinders was daar een van die kinders en daai kind se naam was Baal. En Baal was sterk genoeg om die ander te oorheers. Hy het die oppergod geraak. Maar Baal was in die lig van sy ma Asherah was hy die fertiliteitsgod geweest. So help ge vir my hoe pas fertiliteit nou in met ons storie? Voorspog So as jy goeie oeste wil hê, wat gaan jy doen? Jy gaan natuurlik, jy gaan jy bring vir verbaal iets. En hulle het dit ding so in hierdie tempel ingebring dat daar nie 'n onderskeid was tussen hierdie godsdienst nie. So daarom lees ons baie daarvan. Jy like kan gou vir my na Blaai na 2 Koning 17 vers 10. Blaai vir my na 2 Koning 17. Dis 'n baie interessante gedeelte. <coughs> die koning 17 vers 10 en ek gaan hom nou vir julle lees in my Bybel Nanti 220 Bybel wat hom mos nou meer direk vertaal. In my Bybel staan daar ehm um, hulle het klippilare en gewyde pale opgerig en elke hoërrand onder elke groen boom nê nee, maar as jy die 220 vertaling lees, is hy baie interessant. Daai selfde teks sê Hulle het gedenkstene en asseras opgerig op elke hoe heuwel en onder elke skadueryke boom. Dit staan 2 Konings 17 vers 10. Maar jy sal 'n klomp ander teksverwysings kry ehm um, na Baal en die asseras. So so en dis waar die tempelprostitusie ook vandaan gekom het, nê? Die tempel het uh tempelprostitie gehad die Israeliese tempel het dit gehad. Dit was deel van die normaliteit gewees want deel daarvan was om fertiliteit te bewerk. So die goed het so vermeng geraak in hulle eie godsdiens. En die rede was as jy jou politiek en ekonomie begin koppel aan jou godsdiens, dan volg jy dieselfde voorspoed ding. En en dit het hulle 'n uh, 'n valse sekerheid van voorspoed gekry. So regdeur die ehm um, die klein profete wanneer daar opmerkings gemaak word oor hulle het afgode aanbid. Dan was dit nie maar net dat hulle afgode aanbid het nie, hulle het dit gedoen met die verwagting om hom voorspoed te kry, om om beter skap te gaan kry. Jy like kan daar bietjie oor Baal gaan lees um, en dit verduidelik iets van die agtergrond. Maar nou kom ons by Bethel. Um Bethel was 'n um, baie ons hele verhaal speel in Bethel af. Gaan dit nou vir julle prakties demonstreer. Wat het gebeur? Want dit gaan vir jou 'n mooi prentjie kyk. Betel was die noordelike koninkryk se hoofaanbiddingsplek. Waar Jerusalem in die suidelike koninkryk die die tempel was of die plek van aanbidding was, het die konings van die noordkoninkryk Betel se plek gemaak. Nou help gou vir my, waar lei daai naam 'n klokkie? Waar het hy vandaan gekom? Waar het Bethel begin? 'n Pragtige storie. Jakob, onthou gou gou daai storie? In in en, en ek julle kan hom sien, hy staan in die teks Genesis 28 vers 10. Jakob het gevlug van sy broer. Ons gaan nou-nou kom by Edom ook by, by sy broer Esau. Hy het gevlug van sy broer en toe iewers tussen ärens en nêrens het hy moeg geraak en hy het gaan slaap en hy het 'n klip gevat waarop hy sy kop gesit het. En daai aand toe kry hy 'n droom van die hemel wat oopgaan en engele wat op en afkom. En hy skrik die volgende oggend wakker en hy sê oh, hierdie plek is niks anders as die huis van die Here nie. Bet beteken huis en El beteken God. God se huis. En van daardie af het hy klippe gepak en van daardie af het alle reisigers wat verbygekom het gesê oh, dis Betel. Dis God se en dit het 'n aanbiddingsplek geword en hy het groter en hy het groter geword en hy het 'n reuse tempel gekry. So ons storie speel af in Bethel tydens 'n groot godsdiensdige fees wat in Bethel is. So Amos kies die tyd perfek om na Bethel toe te gaan en om um, met mense daar gesprek te kan um, hou. Ek wil vir julle baie graag hê om vir my na 2 Konings 23. 2 Konings 23 lees ons van die einde van Bethel. 2 Konings 23 vers 4 2 Konings 23, kom ons lees vir kryk, vers 4. As jy hulle by hom kan, kan ek maar lees. Koning Josia het aan die hoofpriesters Hilkia en aan die priesters net onder hom en aan die drempelwagte opdrag gegee om uit die tempel van die Here al die goed te bring wat vir Baal en Asjera en al die hemelliggame gemaak is. So inlessin. Jucia was die eerste wat gesê het teenoor ons met hierdie goed begin uithaal. Ehm, um, hulle moes dit verbrand buite hierdie slum op die gelyktes langs die Kedron. Ehm um, en die, en die as na Betel to vat. Ehm um, ek wil net gou kyk. Daar's 'n gedeelte so met anderwo hierdie is in Jerusalem. Maar maar dit het dieselfde konsep het het deurgespoel na ehm um, ook na Halle toe. Op die kaart wat jy hulle daar het sal julle daar kan julle betel sien. Dis hoe in 18 dink ek wat 34, ek het daar vlig geskryf. 18 94 gelyk het. Ehm um, die plekkie waar hulle dan nou dit gedink het op die, op die einde is die plek afgebreek. Ons moet onthou julle op die einde eh uh, waar jy die reël bestaan dat net Jerusalem die regte aanbiddingsplek is. En toe het hulle gegaan en al die aanbiddingsplekke wat eintlik gestig is deur van die aardsvaders nê het hulle begin afbreek. So die foto's wat jy hier daar sien, ons gaan nader by hom kom. Uh die foto wat jy hier daar sien, kan jy hulle spesifiek mooi sien, daar's Jerusalem en daar's Bethel. Kan jy hulle sien hy lê baie naby aan Jerusalem. Al is hy nou deel van die noordelike koninkryk het die skeidslyn hier geloop. Kan jy hulle sien net syd van Jerusalem is Tekoa en dit is waar ons profeet Amos vandaan gekom het. So ehm um, Daar kan jy om net bietjie duideliker sien wat die Koa is. Uh the Desert of Tkoa en daar kan jy hulle die dooie see sien. Um en as ons van hier af kyk, is dit daai foto wat geneem is. So net so net so op die linkerkant. So kom ons kom by ons profeet uit. En um ek gaan hom begin deur iets prakties vir dit dat jy kan onthou. Amos was 'n hy was 'n boer gewees. Hy het nie in die noordelike koninkryk gebly nie. Kyk waar hy gebly het. Hy het in die suidelike koninkryk gebly. Hy was was hy 'n profeet? Hy was nie 'n professionele profeet nie. En jy sal hoor toe hy nou by die tempel kom by Bethel te sê aan Amasia van wat die hoofprofeet is, maar jy's nie profeet nie, man, jy kan nie hier kom nie. Jy's jy's 'n jy boer. Wat weet jy? So hy het 15 km te Koas, 15 km suid van Jerusalem en uit die omgewing van hier 750 het hy is hy geroep om die boodskap aan die noordelike koninkryk te bring. Nou moet jy lê onthou volgende week eh uh, Hosea tree hulle is, hulle tree so 10 jaar van mekaar op. Altwee dae het geprofeteer vir al vir die noordelike koninkryk. Maar wat jy nou bietjie gedagte moet onthou is na honderde jare onthou gou-gou wat het gebeur met die mense wat wat weggevoer is van hulle het gevlug na die suidryk toe? So daai geskiedenis is later die suidryk ook vertel 200 jaar later om as waarskuwing ook te kan dien. En die hoop was ook dat hierdie boodskap wat hy bring, die suidelike koninkryk sal help dat hulle nie presies dieselfde foute maak as die noordelike koninkryk nie. So stel julleself die volgende voor. Amos kry hierdie boodskap en hy weet dis 'n godsdienstige fees en hy reis na die stempel in Bethel toe. Dit was die staatsstempel geweest. En hy staan voor die gehoor en hy begin profeteer. En ons gaan gou-gou na daai profesie kyk. Dit so jy kan hom ons nou in drie dele deel. Amos 1 en 2 gaan en eintlik lê die boodskap van die hele Amos in Amos 1 en 2 want as jy hom lekker onder die knie het, dan is die res maar net gehak daaraan. So ons gaan dan hak na temas daartoe. En die laaste gedeelte is om ons nou die visies wat kom. Maar die eerste gedeelte es hy gaan en hy profeteer oor hierdie nasies en daar het ek vir julle die kaart ook van die nasies. Hulle het dit baie mooi gestel. Dit was al die nasies wat om Israel was. Nou al hierdie nasies het hulle moeilikheid gegee. Almal van Terus, Syrie, Damascus, Ammon, Moab, Edom en Gaza. Alhoewel dit volke is wat om hulle is het al hierdie volke op een of ander manier ehm um, vir hulle moeilikheid gegee. En Amos bring 'n fantastiese boodskap vir die hoorders van die tempel. En weet julle wat, wat is julle weet wat's dit? Die Here gaan hulle oordeel. En dan vat hy elkeen van hierdie nasies. En dan vat hy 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 roep gebeurtenisse op wat hulle verkeerd gedoen het en hoe hulle vir Israel kom skade aanrig het. En Hy vat hulle alkeen, so een vir een, en in die einde sê Elkeen, en die Here sal jou vernietig daarvoor. So, hoe dink julle het die gehoor gevoel toe hy nou teer hulle almal is? 'n Fantasties gevoel. Dit is wat 'n wonderlike profesie. Hierdie man kom en hy sê, die Here het nie vergeet wat dit Damaskus aan ons gedoen het en wat dit Tyrus aan ons gedoen het en wat dit Edom aan ons gedoen het. En hulle het ons te na gekom en hulle gaan betaal hiervoor. Dit is 'n pragtige boodskap. Maar toe kom daar 'n profesië net daarna. En hy sê mos nou mooi as jy gaan kyk reg in die middal. En daai profesië is 3 keer so langer as enige ander profesië en hy sê maar ek wil nou by julle ook stil staan. So kom ons gaan kyk net wat het hulle oor die nasies gesê want dit is 'n baie interessante ehm um, verhaal. So die eerste een was die oordeel oor Damascus. En die oordeel oor Damascus het waarskynlikheid gegaan oor oor koning gasel van Damascus en sy seun Ben Hadad. Ehm um, en dat hulle op 'n stadium die koninkryk vernietig het. So dit het mag gegaan oor 'n 'n lang feete tussen hulle twee en hulle het gekom en op 'n stadium hulle sekuriteit bedreig en hulle ingeneem en hulle sê as gevolg daarvan die Here weet daarvan en hy gaan vir hulle straf daoor. Die oordeel oor die Filistyne kom net daarna. So ons is nou by Amos 1 en 2 hè vir so, die leselyste so af. Die oordeel oor die Filistyne het daaroor gegaan dat die Filistyne op 'n stadium ook vir Israel ingeneem het of 'n oorlog gevoer het. En hierdie tema kom baie voor en toe hulle van die volk slawe gemaak. Nou in die Ou Testament is dit een van die verskriklikste goed wat jy kan gaan doen. Hulle moet gaan lees daar's tekste in Eksodus wat ek vir julle gegee het wat sê as jy dit ooit doen as jy mense vat al is dit jou vyand en jy maak van hulle slawe sal jy sekerlik doodgemaak word. Die Ou Testament het 'n ding gehaat om mense te verslaaf. Wat vir my interessant is as jy na die Nuwe Testament toe gaan dan verdwyn dit. Dan dan sê Paulus ehm um, slawe hulle moet net goeie slawe wees, né? Nee. Maar ons lees nooit dat enige van hulle sê slavernry is verkeerd nie. Terwyl interessant die Ou Testament het 'n hulle het 'n oordrewe ding gehad oor slavernery. Uh onthou Amos word die profe, profeet van sosiale geregtigheid genoem. As jy wil as jy Amos wil weet, Amos se hele ding was nie godsdiens godsdien godsdiensigheid per se geweest nie, maar sosiale geregtigheid. Hy wil die punt kom maak dat God ontevrede is oor die dinge wat in alledaagse mense se lewens gebeur. Nou, ek weet nie of hoe hou julle nou van hierdie begrip sosiale geregtigheid nie, maar hy, hy hy as jy in die kweekskool is, die studente sê nou, dit is oom, dis 'n vloekwoord, want elke elke uh, kursus wat ons doen is sosiale geregtigheid, sosiale geregtigheid. Asof sosiale geregtigheid nou apart staan van Godsdienst. Hulle dril dit by hulle in. Jy's oor die punt. Jy kan nie praat oor godsdienst en onreg en goed eenkant skuif nie. So niemand hou van hierdie ding van sosiale geregtigheid nie, want dit ehm um, dit meng in met jou eie regte. En en ehm um, ons in ons kophoek daarbey vas. En dis hoekom Amos so ongewild was, want Amos dis waaroor hy eh uh, kom praat. So Uh die oordeel oor Tirus presies dieselfde. Tirus en Israel was op 'n stadium baie noue verhoudings gehad en met hulle gebeur ook dieselfde. Hulle het hierdie verbintenis verbreek onder hulle en hulle het ook weer en dan kom die klag ook weer van slavernry. Jy kan dit in daai gedeeltjie gelees. Dan bladsy 6, 6 Edom. Edomite is baie interessant. Jy weet wie se Edomite? Esau. Uh Edom beteken rooi en Esau was ons rooi gewees, rooi. So die Edomiete het ontstaan van Jakob, wat van sy Jakob en Esau, nê, die storie van hulle twee. En Esau is weg na die uh suidelike gedeelte in Arabië. En dis mos nou waar die ding ontstaan van die Arabiere wat dan daar uit gekom het en dan die latere uh nageslagte van van miskien die moslems of die Arabiere. Um maar dit was twee broers gewees. En dan as hy die oordeel oor Edom uitspreek, dan sê hy, "Hoe julle was broers gewees." En sy oordeel oor Edom is, sê Edom, "Julle soek elke geleentheid en julle gaan dit in al die ander klein profete lees. Edom, julle as julle hoor van 'n geleentheid om Israel seer te maak, dan sê hulle, ons is in." So daai ou feete tussen twee broers nê, interessant. Hoe hy dan in die geskiedenis in die koppe loop. Ehm um, en dit gebeur so aktueel julle as jy vandag weer kyk net aan aan nasies wat eintlik broederverband is maar eintlik mekaar, jy weet, dood maak. So die hele ding is altyd om te sê julle het nie een ding gedoen die Edom. Julle is altyd so nou en dan. Ek wil nou dink aan watter profesie gaan ons ons gaan baie by Edom kom. Hoekom wil julle al mekaar verwelseer maak? Julle kan dit nie doen nie. Julle moet in vrede met hulle leef. Dan kom die oordeel oor die an, Ammoniete. Ons weet nie lekker hoekom die ammoniete so aan die regterkant gelê en daar word gepraat van vroue en swanger vrouens wat oopgesny word wat waarskynlik te doen het met met brutaliteit. Hulle was was die briet. God veroordeel die brutaliteit waarmee hulle mense uh, uh, eh eh doodgemaak het in die oorlog. Dan is die ehm um, oordeel oor Moab dit kan weer ook weer dit is nie godsdienstige goed wat hulle verkeerd gedoen het nie. Al die goed wat hulle verkeerd gedoen het hou verband met hulle optrede teenoor al hierdie mense. Dis 'n verskriklik interessante ding. God is besig om op om internasionaal te praat met mense oor hoe hulle mekaar hanteer. En of hulle nou glo of nie, hy het vir elkeen van hulle te sê, "Jesus, julle ons ons het 'n manier hoe ons mekaar hanteer en internasionale wet. Ons het 'n internasionale wet oor slawe. Ons te internasionale wet, julle kom dit nie na nie en as gevolg daarvan gaan julle moeilikheid kry en dan oor Juda ook en dan kom die So op daai stadium is almal tevrede te sê, "Sjoe." Hierdie profeet, hy het hom, hy spat aan. On. Ons voel ook so en toe verander hy in een vers wat hy sê, "Oké. Okay, nou wil ek vir julle in Israel iets sê. Kom kom ons lees nou Blyf my na Amos 1 toe. Amos 1. So Amos begin en daar kan jy nou sien begin hy sy profesie teen Damascus, teen die Filistyne, teen Edom, teen Moab, teen Juda en oké, okay, nou gaan ons by hierdie gedeelte kom, teen Israel. Ons gaan nou lees Amos 2 vers 6. Amos 2 vers 6. En wat ons nou gaan kyk, hier is vier hoofbeskuldigings teen hulle. Nou die maklike ding is, die res van die boek is 'n uitbreiding op hierdie vier beskuldigings. So wat vir my belangrik is om hierdie vier uithaal en dan gaan ek tekste in die res net by elkeene sit dat jy hulle net kan sien. En al vier van hierdie goed sal jy sien het dit doen met die progressie van rykdom na arrogansie na oorheersing na valse godsdiens na ehm um, onreg. So julle sal die dit daar sien. So kom ons lees eh uh, Amos 2 vers 6. So sê die Here: "Selfs as Israel net 3 keer sonde gedoen het, sou ek sy straf nie hierroep het nie. Maar nou het hy nog sondes daarbye gevoeg. OK, die eerste sonde. Hulle verkoop onskuldige mense vir geld. Arme mense hoor 'n paar van Dale. Kyk, ons stop net gebeil. Okay, waaroor gaan dit hier? Slawehandel. Die ding wat ek het is dat hy sê en en hierdie ding het al uitgekom in Salomo se tyd dat jy hulle slawe gebruik en hulle belas om vir julle uh paleise te kan bou en hulle onderdruk um om as werkers of wat ook al. Maar Die mooi ding is, hulle word hulle lewens word vergelyk met die waarde van sandale. Hoekom is dit vir hulle, jy weet, hulle lewe kan verkoop word. As jy 'n paar ou sandale het, kan jy 'n slaaf ruil vir hulle. iemand gaan 'n slaaf koop vir vir uh, ou sandale. Die tweede ding wat hy gedoen het, hulle trap swakkes, uh, hulle trap swakkes se uh, koppe plat in die grond. Hulle verontreg die wat hulle self nie kan verweer nie. Nou wie was hierdie mense? Dit was die arme mense wat nie enige ehm um, enige uh uh verteenwoordiging in die hof gehad het nie. As jy arm was, het jy nie regte gehad nie. Ons gaan nou van dit lees as jy nie regte gehad het nie, het jy net verder verarm en daai hele stelsel skep dan absolute chaos. Jy kry 'n deel van die bevolking wat in algehele armoede en eintlik sosio-ekonomies kan kan jy nie so voortbestaan nie. Die die pot bars iewers. Dan, die derde ene, pa en seun kuier by dieselfde meisie en doen my heilige naam oneer aan. Wat spesifiek hieroor gaan is dat iewers het ehm um, het 'n uh, het 'n uh, ehm um, En dis in die konteks van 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 weer van slavernry 'n pa wat sy dogter moes verkoop om sy skuld af te betaal wat baie keer in die Ou Testament gebeur het. Die enigste manier om jou skuld af te betaal is jy verkoop jou kind as slaaf. En die meisie wat dan gebruik word deur haar nuwe eienaar en sy seun en hulle eintlik mishandel um omdat hulle weet Hulle kan dit doen want sy het geen wetlike verteenwoordiging nie. Iemand wat 'n slaaf was, het nie wetlike verteenwoordiging gehad nie. So kan jy net sien die, die hele ding ehm die een bou op die andere. Die rykdom het tot gevolg dat mense ehm ander mense verarm. Dit het weer tot gevolg dat mense verder afgebreek word. Dit het gevolg dat in howe word regters omgekoop. Ons gaan dit nou lees om 'n uitspraak te lewer teen arme mense. En hulle het geen verteenwoordiging daarvan. En dan sê hulle Amos, maar ek spreek namens hulle. Ek gaan opstaan en ek gaan spreek namens die mense wat nie stem het nie, wat verontreg word. Ehm um, en dan in die doodsteek is toe hy dit sê. Langs elke altaar trek die Israeliete uit op uh langs elke altaar strek die Israeliete hulle uit op kleure wat as pand gevat is in die huis van hulle God drink hulle die wyn van die wat uitgebyt is so op die einde sê hy op die einde dan lê hulle in hulle tempels en hulle in teendeel ehm um, hulle vier dit in die tempels hulle vier hulle godsdiens en hulle hou in hulle godsdiens vas maar hierdie goed pas nie hoe kan jy hoe kan jy dit doen en en dit aan mense doen. So dis die aanklagten in Israel. En dan gaan hy in die vo, uh, volgende gedeeltes en julle sal sien dan gaan hulle ek wil nou spesifiek iets net bietjie iets sê oor elkeen. Kan ek gou vir julle vra wat is julle indruk net net oor hierdie ding? Amos wat gaan die oordeel verkondig oor die nasies en dan na Israel toe draai. Wat wat 'n indruk maak uit julle? in die goed wat hy gesê het. Kan ek gou by julle hoor? Het julle het julle uh, wat wat dink julle daarvan? Ja. Ja. Jy ja, sê dis 'n verskriklike ding uh wat sê nou sê alleen wat sê oor die oor ehm uh, uh, iemand kom na Dawid toe, né? Nee? in die se maar hoorie iemand het hierdie verskriklike ding gedoen. En op die einde sê Dawid, "Jy, dis 'n dis 'n verskriklike ding. Ons doen nie sulke goed dan mekaar nie." En dan wie is die persoon? Sê vir hom, "Dis jy wat dit gedoen het." So kyk, wat vir my so mooi van hierdie gedeelte is, jy is eerstens, hulle verstaan dat God is nie net besorg oor 'n nasie nie. Kan jy hulle sien dat God inklim in die politiek van die tyd, nie ekonomie van die tyd nie. Hy klim in wat in die ou Nabajoe Ooste gebeur. Hy sê wat jy nie verstaan nie Moab en Edom is alles wat jy doen het implikasies op ander mense. As as jy as jy hierdie goed wat openlik verkeerd is, maar ek gaan nie stilbly nie, ek gaan met julle ook praat. Dis nie net 'n kwessie dat God praat net met Israel nie. Hy praat met die ander mense. Reg deur die Bybel sal jy sien dis ook die geval. Dis nie dat God net met Israel praat nie. Hy praat met die mense van Ninive en hy Asos been by ehm um, Jonah kom, gaan jy dit dit is mos die ongelooflikste boek. Die moeilikheid is dat 'n profeet op die einde nie God wil glo nie. Ehm um, dat hy in die pad staan. So die eerste mooi ding is vir my is net ehm um, as ek van aanvang dag dink, hoe God dink aan hierdie geheel. Hy kyk nie net na na die na die klein stukkie nie. Hy sien die geheel. En hy het begrip hoek daarvoor. Ehm um, en die tweede ding is maar net die begrip wat hy het ehm um, vir die vir wat ons in die Nuwe Testament mooi uit ek het nie gekom vir die wat gesond is nie maar vir die wat wat siek is en wat genesing nodig het. Hy hy het, hy het hy het hy het God het hy het hy het 'n sterk ehm um, stem juis vir vir onreg wat wat ehm um, in die samelewing gebeur. So kom ons gaan kyk net gou na 'n paar van hulle. Die. die eerste een na Rijkdom hier op bladsy 7. So ehm um, As ek dink ek het iets verduidelik van nou. Die hele ding dat rykdom maak dat mense tred verloor en ongevoelig begin optree en ongevoelig begin maak dat mense gemarginaliseer word. En en in plaas dat God siens dit moet uitwys vir God siens hulle dan eintlik dit om by hulle te kan pas en wat hulle net arrogant maak. So regdeur julle kan dan gaan kyk in Amos 2 vers 6 tot 8 is die gedeelte wat ek nou gelees het en dan in 12 tot 16. Kom ons kyk net gou-gou daar 2 vers 12 tot 16. Ehm uh, Hoor wat hy sê. Maar julle is die Nasareërs wat wyn drink en die profete belet om as profete op te tree. Daarom laat ek julle vasval net waar julle is. Soos in waar vasval wat 'n wat die vol gerwe is. So met ander woorde, jy is net jy het te veel opgelaai en jy dink jy kan maar jy gaan nie, jy gaan vasval. Dan sê hy ook, die vinnige sal nie kan vlug nie en die sterke se krag sal hom nie baat nie en die dapper soldaat sal homself nie kan red nie en selfs as jy 'n oorlog maak, sal dit nie kan help nie. Dan die hele ding oor onreg. Kom ons kyk na 3 vers 10. 3 vers 10. So al wat ek nou doen is net Ek gaan kyk daai temas wat ek nou uitgehaal het in naai vers 2, hoofstuk 2. Kom dan uit in die res. Ehm um, oor onreg word daar spesifiek gesê 3 vers 10. Ehm um, hulle wat geweld en verwoesting in hulle mooi huise eh uh, herberg, weet nie hoe om reg te doen nie. En dan 'n sterk boodskap is in 5 vers 14. 5 vers 14. So almal staan, hy sê probeer goed doen, nie verkeerd nie, dat jy kan lewe. Dan sal die Here, die almagtige God, so by julle wees soos julle sê dat hy is. Jy moet haat wat verkeerd is. Jy moet lief hê wat goed is. Jy moet opkom vir die reg in die howe. Almekaar kom hierdie ding voor. Dit lyk vir my daar was 'n sterk probleem gewees dat die ryk mense die howe manipuleer. Um, en en dat niemand die stelsel het jou nie toegelaat om vir die reg op te kan kom nie want daar daar was te veel korrupsie geweest. En dan sê hy maar ehm um, moed dit nie net in die howe probeer stop nie. Begin op die begin op straat die onreg uitwys en sê dit is nie reg nie. Ehm um, dan sal die Here die Almagte die God hom dalk onferm uh oor wie daar van Josef oor is. En dan spoel hy oor nou ehm uh almoos 4 vers 12 ons kyk net gou-gou daarna ons spring nou 'n bietjie rond maar dis gedeeltes wat daarin inpas nou kom ons by die godsdiens uit en hoor wat sê hy hierso kom na betel toe as jy wil sonde doen na gilgal toe as jy nog meer sonde wil doen dis nou natuurlik sarkasties né nee? bring julle offers vroeg môre Julle tiendes op die derde dag. Verbrand die ongesiure brood as 'n dankoffer. Kondig julle vrywillige offers aan. Laat die mense dit hoor. So hou hulle mos daarvan Israeliete, sê die Here my God. So dit is maar net sy God se frustrasie van hoe kan julle God sien julle dit nie laat sien nie? En dan mos daai gedeltetjie in Amos 5 vers 21 ek haat en verafskiet julle feeste. Ek het niks aan julle feestye nie. Al bring julle vir my brandoffers en graanoffers. Dit is nie vir my aanneemlik nie. Ek kyk nie eens na julle maaltydoffers, gaan vetgevoerde kalwers nie. Gê pad voor my met die remoer van van jou gesing. So onthou hulle sing nou psalms en liedere. Dis 'n pragtige erediens, né? Dis 'n mooi erediens. Alles is reg in die erediens. Voorskrifte van die offers en alles. Hulle bring hulle 10, dis hulle doen alles en die Here sê net ek wil niks daarvan hê nie. Wat wil hy hê? Vers 24. En hierdie hierdie is die sleutelvers van Amos. Ek het dit eintlik vergeet. Elke boek het 'n sleutelvers en hierdie vers moet julle vir my gaan skryf in julle sommer by Amos en sê omkring hom want dit is die sleutelvers. Uh Amos 5 vers 24. Maar laat reg so wat hy sê moenie godsdienstig wees nie, nie. moenie julle godsdienst en en onthou daai die goed waarop God nou hier kommentaar lewer was nie verkeerde goed geweest nie dit was alles die goed wat hulle gevra het dat hulle moet doen hy sê ek wil nie jou hart musiek hoor nie maar dan sê hy maar laat reg geskied en die geregtigheid te voorskyn kom laat dit aanrol soos watergolwe so 'n standhoudende stroom. Is dit nie is nie 'n mooi gedeelte nie nê? Wat sê ehm um, dis op die einde wat jy moet doen. So jy kan nou dink wat 'n skok dit is. Dit was so skok vir Amasia dat as jy nie bladsy net oor kan dit lees. Uh Amos 7 vers 10. Toe so Amos kom en hy profeteer nou hierdie goed in die tempel. En toe sê Amasia van die priester Amasia van Bethel het vir koning Jerobeam van Israel laat weet Amos is besig om hier in Israel 'n komplot teen u te smee Die land kan dit nie meer uithou met alles wat hy sê nie Amos het gesê Jerobeam sal deur die swart sterf en Israel sal uit sy hand in ballingskap weggevoer word Amasia het vir Amos gesê maak dat jy wegkom siener gaan na Juda toe en verdien jou brood daar tree daar as profeet op in Bethel mag jy nie